Ek wil vir julle almal baie welkom hier so sê en graag hê julle kan onder So, ek is Karen Loots van Radio Fynbos en my program se naam is die Gemeenskapsdagboek. Nou, ek is uitgenooi deur Karin en Corneille hier van die Quilt Club in Stilbaai om te kom kyk wat hulle doen by hulle maandelikse vergadering. Nou, hulle het vanoggend 'n prysuitdeling, maar eintlik soos 'n fondse oorhandig aan drie organisasies. Dit was onder andere SAM, Jagersbos en dan ook Batisa. So dit is 'n groot bedrag wat hulle vir hulle geskenk het en dit is my 'n eer om hier te kon wees vanoggend. Ons kuier vandag by die Quilt Club, het hulle maandelikse vergadering en ek gesels met Corneille van Wyk en sy is die voorsitter van die Quilt Club. Corneille, baie welkom hier by my. Baie dankie, dis vir my 'n voorreg om julle hier by ons te verwelkom met ons maandelikse vergadering, die eerste donderdag van elke maand. Ag, dis lekker. Dis heerlik. Corneille, ek het vir Karin, wat een van julle quilters is, by die Hobby Expo raakgeloop. En toe het sy vir my vertel dat julle het die interessantste projekte wat julle so deurlopend deur die jaar doen. Nou vanoggend, as ek dit nie mis het nie, is nou eintlik 'n spesiale vergadering, want dan oorhandig julle, as ek dit reg het, geld wat julle nou ingesamel het vir sekere organisasies. Maar in elk geval, en dan het ons drie baie, baie wonderlike dames wat ongelooflik is vir die gemeenskap, wat hier saam met ons is. Van Badisa het ons vir Cornelia Gilomee, ek ken haar goed, sy loop daar by my huis verby met haar klein snelsertjie. En van Jagersbos het ons vir Sanet en van Sams het ons vir Annie. Ja, hierdie, ek kan vir jou sê, ons is 'n ongelooflike span dames wat baie entoesiasties is oor quilt en party van hulle het nooit gequilt nie en is nou kranige quilters. Wow. Maar ons maak elke jaar so, soos ons, as ek nou Engels kan gebruik, nee, ja, miskien Afrikaans, uitloot quilt. Goed. En wat die hele klub, ons beplan rondom hom en dan met die hele klub so bietjie stuk, so dis 'n klubprojek. En dan verkoop ons kaartjies teen R10 'n kaartjie aan die publiek en dan die einde van, met ons uitstalling, die einde van die jaar, by die gemeenskapsaal, dan trek ons 'n wenner en dan wen hulle die quilt. En dan die geld wat ons insamel, skenk ons dan, ons besluit onder mekaar, onder die klub, wie sal hierdie jaar voordeel trek, en hierdie jaar is dit Sams, Jagersbos en Badisa, Badisa, nee, dis Badisa. reg. En hulle gaan dan elkeen omtrent R5000 kry, wat fantasties is vir hulle. So die projek is regtig vir die gemeenskap en die dames is baie entoesiasties om in te klap met dit. So ons het regtig, ons doen baie goeie goed vir die gemeenskap, weier as net ook Stilbaai. Stilbaai. Nee. Nou, Corneille, ons praat, ek en jy het nou so lekker grappies gemaak toe ons nou so afstap om die onderhoud te kom doen van, jy weet, ek sê toe ek is lief vir lappe, maar ek kan ongelukkig nie stik nie, en toe sê jy vir my, nee, maar dit is nou juis, as jy nou van so iets hou, maar jy het nie noodwendig die vaardigheid, dit is hier wat jy die vaardigheid kom leer. So as daar iemand daar buite is wat sê, ag, weet jy, ek wil eintlik regtig nog altyd 'n bietjie naaldwerk doen, of jy weet, spesifiek nou quiltwerk, hoe maak hulle kontak met julle? O, jy kan vir my gerus skakel en ek kan vir jou sê, toe ek hier aangeland het, het ek ook besluit, jy moet 'n stokperdjie as jy aftree. En ek het 'n bietjie op 'n naaimasjien gestik, skool, ag, kleertjies vir kinders, maar hier is 'n dame, ons het 'n meesterquilter hier by ons, Heather, en sy bied elke jaar, sy en Christine eintlik bied elke jaar vir ons 'n beginnersklas. En ek beloof jou, as jy daai 6 weke, eenmaal 'n week gaan, het jy 'n quilt as jy klaar is. Hulle werk blokke en jy maak hulle aan mekaar vas en dan het jy jou eerste quilt gemaak. En van daar af aan is dit 'n kwessie van, kom vergadering toe, ons demonstreer 'n blok, as jy daarvan hou, kan jy die quilt gemaak. Andersins kan jy eintlik enige patroon kry en hom dan self ook doen, maar dit is ongelooflik. Dit is 'n wonderlike ding wat gebeur hier reg onder ons neuse. En die dames wat hier is, regtig is so Is wonderlike mense Ja. ook. Jy weet is So mens maak is vriende. hartsmense. Ja, mens maak En het vriende 'n ook. gemeenskaplike belangstelling, né? Nou verskriklik dankie vir die tyd wat jy vir my gegee het om met my te gesels in die gemeenskapsdagboek. Mag hierdie golde van krag na krag gaan en ja, bou voort op die mooi werk wat julle doen. Goed, baie dankie vir die geleentheid en kontak my gerus as ek my selfoonnommer vir jou kan Seker. gee, 082 908 0091 en soos ek gesê het, elke eerste donderdag van 'n maand in die Rolbalklubsaal, al het jy nie met my kontak gemaak nie, arriveer net, ons is hier. Is welkom. Nou maar baie dankie. Mooi dag vir jou Dankie Corneille. vir jou ook. Goed. Tata. Tata.